Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek kom by 'n maatskappy aan en ek moet iemand baie belangriks daar sien. Maar nou staan ek by die ingangsportaal en ek wag en daar's mooi leerbanke en al dies meer, maar ek staan want ek het 'n entjie gery en ek is moeg, ek wil net bietjie bene rek. Maar langs my is 'n groot blompot. Blompot seker 'n borshoogte en ek staan en kyk na hierdie blompot en ek sien hy's leeg, maar ek kyk binne toe. En toe ek in die blompot kyk, toe sien ek 'n klomp papiere, stompies, 'n klomp goed wat in hierdie blompot lê. En ek kyk en ek besef, hierdie mense het nou van hierdie blompot 'n asblik gemaak. Terwyl ek besig is om die situasie mooi op te som en te kyk, toe besef ek, baie mense is so mooi van buite. Hierdie blompot is een van die mooiste blompotte wat ek nog gesien het. 'n Mooi blompot, maar as jy binnekant kyk, dis nie mooi wat binne-in is nie. En baie mense is so mooi van aansien en jy kan nie dink dat daar iets in die lewe is wat ooit verkeerd kan wees nie, maar as jy binne toe kyk, my liewe vriend, dan is daar goed wat daar nie hoort nie. En ek wil vir u bemoedig en ek wil vandag vir u sê, as jy mooi van buite is, wees mooi van binne ook. Maak seker jou lewe is skoon, maak seker jou lewe is reg vir Jesus, maak seker dit wat vuil is binne na buite kom en jou lewe in totaliteit toegewyd aan die koning van alle konings. Herlewingsgroete.